Wat doen ons met 'n boudoir sessie? Baie welkom julle. Ek is Chantal, ek is professionele boudoirfotograaf in Pretoria. Eerstens voltooi my kliënte kontrak. So hierdie kliënt het vir ons toestemming gegee om alles van haar te gebruik. Dit sluit dan in hare, make-up as ook haar boudoir sessie. Een ding wat ek regtig baie van Michelle hou, is dat sy jou nie verander nie, maar sy bring die beste features uit 'n mens uit, en dis regtig vir my so nice dat elke persoon wat inkom en wat hulle self sien, regtig verbaas is. So Chantal gaan met jou haartjie speel en hom dalk bietjie Dit lyk regtig baie mooi. Ons is natuurlik mal oor haar reaksie, maar afgesien daarvan, volg ons na die boudoir area toe waar ek vir jou gaan wys wat ons doen. Ek kry verskriklik baie kliënte wat sê hulle weet nie hoe om te pose nie, hulle weet nie wat om te doen nie, hulle weet nie as hulle dit reg gaan kry nie. Daai is nie jou worries nie, dis myne. So vir daai rede moet jy glad nie stres nie. Ek maak seker ek verduidelik jou hoe om te sit, te staan, hoe jou postuur moet wees, as ook hoe om te pose. Jy wil natuurlik die beste foto's vir jou man gee of ewen net vir jouself hou. En vir daai rede maak ek seker ek bring regtig die beste uit jou uit en ek maak seker dat jy dit reg doen. Ek wil nie jy moet uit my studio uitstap en teleurgesteld wees nie. Vir daai rede werk ek regtig baie hard saam met jou sodat jy dit reg en perfek moet doen. So indien jy graag nog altyd so iets wil doen, maar jy weet nie waar dit gaan nie, hier is so 'n bietjie behind the scenes. En ek hoop dit maak jou bietjie meer gemaklik voel en dat jy nou uiteindelik guts kry om my te kontak en jou sessie te boek. Onthou net dat elke vrou verdien om mooi en spesiaal te voel. En hierdie is vir my regtig so ongelooflik en so spesiaal, want elke liewe vrou wat uit my studio uitstap, sien hulle in 'n ander lig. En daai is vir my 100% priceless. Ek is mal oor boudoirfotografie, ek is mal oor my werk en is nou jou kans om ook mooi te voel en spesiaal te voel. So maak seker om my nou te kontak en jou sessie te boek.